Ja, halleluja, het is lekker om terug te wees van Madagaskar en daar is ons baie gemeentes wat u nie ken nie. Prys die Here. Baie gemeentes wat u nie ken nie, maar wat groete stuur altyd in hierdie 12, 15 jaar wat ons gaan en hierdie ja, konferensies hou. Pastors, leiers konferensies en baie keer my moet my sis dan dit maak 'n ou it humble you. Dit maak 'n ou nogal nederig as jy hoor van hierdie ouens wat hier vanuit die syde oor die 3000 kilos deur meer gat as pad in daai plek. Hier vir oor 'n week ry. Oor 'n week ry vir hierdie 3 dae konferensie om net daarna weer vir 'n hele week terug te ry. En dan is dit ouens wat hy weet nie hoeveel maande spaar om net dit te kan bekostig nie. Een van die armste lande in die wêreld. Ja, so baie dinge beleef. Ons in Madagaskar kom. Sjoe, Kreare in Madagaskar kom vir seker by die 20 jaar. Kom ons saam. Dit begin met 'n apostoliese leier, Pastor Jules. Hy is soos 'n weet nie of mense dit noem 'n patriarg nie, maar al wat 'n kerk is ken hom. En hy het oor die 2000 kerke geplant in Madagaskar. En hy het van ons gehoor en eendag het hy my gebel en gesê nie, hy wil iemand stuur Kreare toe. Vir 'n jaar en van daardie man wat gekom het, het hy van sy kinders gestuur en toe is dit net all over. Toe het hy natuurlik met almal gepraat en oor die 30 ouens het vir 'n jaar of 2 of 3 gekom. En in die proses was van ons ouens vir 'n hele ruk oor. Konrad was vir oor 'n jaar in Madagaskar en toe ons nou hierso in die noorde is, by hierdie eiland, Nosy Bay, dit was nou so great om te hoor van die pastors en van die leiers, en aanbiddingsleiers, soveel jaar terug toe Konrad hier was, het die Here dit gedoen en die Here dat, ach, dan is dit sommer lekker. Amen. Dan loof vir mense, dan sommer net weer lekker die Here. So, volgende keer, 'n bietjie al hoe meer glo ek, gaan die Here van ons nie net voltydse leiers vat nie, maar van ons wil vat na die nasies toe. Op 'n stadium in Kreare was ons na oor die 30 lande toe in 'n jaar. En partykeer het twee leiers gegaan, dan is hulle hierdie land, dan daai land en daai land en na 3 maande terug. Maar ek ervaar net vir die eerste keer na, ek weet nie hoeveel, seker na by die 20 jaar, ons is meer na so 17 jaar, wat ek net ervaar, het gaan weer tyd wees, dat ons moet gaan, want op 'n stadium het die Here gesê, stop als, en laat die mense hierna toe kom, en toe kom nou 'n profeet uit Amerika, en hy kyk my so, en hy praat, profeteer, en hy sê, nou God is calling you for the apostolic training of young men around you, that will come from the nations. Toe was het so bevestiging van stop als, en toe van hier by die 30 lande per jaar, na absoluut nêrens heen, en net strategiese ouens kry vanuit die lande. Maar ek ervaar na hierdie 17 jaar, asof daar 'n release weer gaan kom in die gees. Ek weet ons het baie leiers in die afgelope 5 jaar, ja, 'n enorme lot kernleiers, veral nasionaal uitgestuur, wat deel is van die visie. En hoe het een ou gesê, ja, maar dis nou die kwaliteit leiers. En ek sit so en ek dink en ek besef, nou, as ons nie die kwaliteit leiers uitstuur nie, dan het ons nie getrou gewees aan die visie nie. Want die Here het gesê, rig hulle op en laat hulle gaan na die nasies. En dan moet jy ons die kwaliteit leiers uitstuur. Amen. Maar as 'n gemeente, elkeen wat nie voltyds is nie, in die bediening nie, ons allemaal staan in ons roeping, maar dat ons sal net weet, ons staan saam in 'n korporatiewe roeping. Dit wat jy insit en dit wat jy kan insit, mag dit internasionaal impak hê, mag dit in die nasies 'n impak hê. Daai gebed wat jy bid, hoe jy jouself kan gee, laat dit so wees in Jesus naam. Ons gaan volgende week dalk so klein foto, paar fotootjies en goedjies wys en net so eintlik regtig terugvoer gee oor Madagaskar en wat ons glo wat die Here wys. Maar dit was great. Dit was great om te sien hoe die jong mense hulle lewe gee. Tieners en
jong manne en vrouwens, hoe hulle net, hulle alles gee vir God. Dit is so amazing. Ja, maar ek wil een illustratie net by u los, want ek is eintlik, ek mag eintlik nie preek nie, Emile het gesê, dit is sy beurt. So, pastoor Emile gaan vanmôre bedien, hy sê, ach, wat 'n voorreg. Of hy sê, nee, ek praat nonsens, ek weet nie, een van die twee. So ek wil vraag, kan iemand allemaal gauw, vir allemaal een sweetie gee, allemaal wat soet was en rarig saam gesing het, mag een eniekie kry. maar moet hom nie eet nie, moet hom nie eet nie. Tel, sê vir jou bier, maar moet nie hom eet nie. Nou met broer, my sys, hierdie sweetie, gaan jy nou hou vir generaties. Weet so gereageer? Jou kleinkinders moet weet, oupa het eendag so 'n sweetie in 'n kerk gekry. Hierdie sweetie het hy in 'n kerk gekry. En hierdie boodskap het hy gekry. En dit gaan ook 'n belangriker boodskap wees as die 100.000 rand. En dit is nie al wat jy gaan vir jou kind los nie, maar ek bedoel. Ok, so ek wil hê voordat jy nou verder fokus op dit, lees net saam met my 2 Korintiërs 1, asseblief. Of skryf het ergens neer, 2 Korintiërs 1 vers 19 en vers 20. Vers 19, want die Seun van God, Jesus Christus, wat deur ons onder julle verkondig is, deur my en hierdie een en daardie een, was nie ja en nee nie, maar was ja in hom, ja in Christus. Want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom, allemaal sê in hom, is hulle ja en in hom, amen, tot heerlikheid van God deur ons. All promises are yes and amen. En toe ek hieroor bedien het in Madagaskar, het net hierdie illustratie gekom en ek gedink, Here, geef me net een illustratie vir wat hierdie ouwens kan saam met hulle vat. My broer, my sis, in hom is die beloftes ja en amen. Maar mag dit nie gaan meer oor die beloftes as oor hom nie. Mag dit nie gaan meer oor die goodies wat ek kan kry wat in hom is, die beloftes, as oor Jesus Christus homself nie. Was dit nie Moses gewees? Daar op die berg, ne, in die Israelite, wat so wou gaan vir die goedies, so wou gaan vir Kanaan, wat God gesê het, ek seën julle met die beloftes, ek seën julle met Kanaan, maar ek gaan nie saam nie. Wat Moses mos toe sê, Here, as jy nie saam gaan nie, dan soek ons nie die beloftes wat jy vir ons beloof het, ons soek nie dat dit in vervulling gaan, ons soek nie die vervulling van daardie beloftes, as jy nie saam met ons gaan nie. Och, en my vraag is, in Christus is al die beloftes, maar ek kan Jesus hanteer, met alle respect gesê, soos 'n papierkie, soos 'n sweet papierkie, om hom af te haal, om al die beloftes te kry, alles wat great is daar binnen, en ek kan so bid, vir alles wat hier binnen in die papierkie is, vir al die beloftes van God, wat in hom is, dat ek so fokus op die beloftes, en nie op God nie, dat ek God, soos met alle respect gesê, soos 'n sweet papierkie hanteer, soos 'n wrapping, hallo, en God het eindelijk vir Moses sê, as ek so hanteer word, ek gaan nie saam nie, ek sal vir julle gee, want ek het dit beloof, my ja is my ja, sê God, maar ek gaan nie saam nie, en om te sê, ek soek geen sweet, ek soek geen belofte van God, as God nie saam gaan nie, en om te sê, my kind, my klein kind, en nou, dit is nou oor 30, 40 jaar, nee, die dag het oupa besluit, ek soek Christus, meer as enigszins iets anders, in hom, is al die beloftes, en daarom alles wat ek van God ontvang, ek gaan vir hom eer gee, en ek gaan weer dus net as gevolg van sy genade.
Maar ek wil nie in my gebede, ek wil nie in my houding, ek wil nie in my focus, en wil nie in my gesindheid, hey, dit moet ooit gaan meer, oor die Kanaan wat God my beloof het, as oor God homself nie. Ek gaan nie God soos 'n sweet papiertjie hanteer, en dankie sê, vir dit, maar ek sit hom hier neer. Hallo? Toe ek net oor dink oor hierdie ding van ja en amen, toe kry ek net wat in my gees opkom is, God sê, ja, ek en jy sê, amen, laat het so wees. Vir dit wat God ja voor sê, sê ons, amen, Here. Is dit reg? Daarom reageer ons op die woord, hoeveel duisende keer in die skrif, waar een amen gesê word, is om te erken en erkenning te gee, dat dit is wat ek glo, dit is wat ek soek, dit is wat ek ontvang, dit is wat ek voor ja sê. Dis wanneer jy amen sê, laat dit so wees. Bevestig dit en gee jy eer aan dit. So ek gee eer aan die een wat alles aan my gee, en sy naam is Jesus Christus. En dit los my by die laaste twee versies in die Bybel, waar Jesus sê, ja, ek kom gauw. Kom ons sê, Jesus sê, ja, ek kom gauw. En dit is môre, is God gereed, en sê God, ja, ek wil in jou situasie kom, ja, ek wil in jou verhoudinge kom, ja, ek wil in die werk, daar waar jy gaan wees, daar wil ek wees. En die kerk van Christus sê, amen, ja, Here Jesus, kom gauw. Die grootste, grootste, grootste ja en amen, wat daar ooit kan wees, is die koms van Christus. Aan die einde van die wereld, maar ook die komst van Christus, vanmiddag, nou in hierdie diens, in jou gemoed, nou in hierdie diens, in jou emoties, nou wanneer jy die woord verder gaan hoor, dat jy sê, ek ontvang het, amen Here, jy sê vir my ja, God het 'n ja oor jou lewe, hy sê ja, vir kom ons loop saam, ja, ek wil jou seën, ja, ek wil vir jou deurbraak gee, ja, ek droom saam met jou, ja, ek het vir jou een fantastische toekoms, ja, die krisis is net, gaan ons amen sê, vir God sê ja, of amen sê, vir die ja in my vlees, die ja in my issues, die ja in dit wat die vijand my kan bied, mag God my jou en my jou, ons allemaal help, amen, dat ons die ja van God hoor, wat sê, ek wil by jou wees, ek wil kom, en dat ons sal sê, amen, ja, Heere Jesus, wees welkom in ons midde. Vertel hierdie boodskap, vir die volgende 50 jaar, vir die wat 50, 60 jaar nog gaan lewe, moet hom nie eet nie, jy gaan nie Jesus soos 'n sweet papiertjie hanteer nie, nee, hierdie is 'n boodskap, ek sê, dit is nie, wat die mense ding, hierdie ene van 'n magical ietsiekie nie. Sit hom ergens as 'n reminder, en as jy in die sonde geval het, en hom oopgemaak en geëet het, kom maar terug, en sê, pastoor, vergewe my, het jy vir my aan die ene, of vervang hom maar eerder self, jy weet, moet net nie elke week kom nie. Okay, maar sê,